Mense, my garden het begin bud. Ek het van my man gesê hy moet die tamaties vir van mekaar af plant. Die is een en hy het die ding gekoop om hier op te rank. Ons het mos die tou hier gehad verlede jaar. So hy het nou die gekoop om die tamaties op te rank. Daar's my vlaggie. Love grows here. En daar is die ander kan julle sien, het hard gereën Saterdag aand. Is so sneeu gewees, so die tamaties het nou. Hulle het nou daai koue weer gekry nou, weet ek nou nie. En daar is my cilantro en my dinges is daar. Ek het 3 soorte peppers gekoop. Ek weet nou nie wat ek my man nie aangevang het. Daar is die ander twee peppers, soos julle kan sien, is dingese. Het gaan nou, het het die koue gekry van hy snowy dingese. 'n Gypsy mini bell pepper. Dis die mini bell peppers en daai is die chili. En ek het net 3 soorte tamaties gekoop en ek moet nog my dingese, my cilantro, daar is cilantro en die ander ene is parsley. Die ene die kan is parsley en cilantro. Daai is wat ek die meeste gebruik in my kos. En daai is 'n geel tamatie. 'n Yellow pear cherry tomato. Ek hou van die klein tamaties. En daai ene daar is 'n bush early, weet jy wat die. Ek dink is 'n groter tamatie daai ene en dan en ek wil gee dat hy moet dit een in die hoek, een in die middel en een daar moes hy geplant het. Maar hy het dit nou klaar ingesit. Nou het ek jou kan weer uithaal nie. En ek sê ek gaan nie baie plant die jaar nie, want ek wag vir my greenhouse. So ek het die pitte gekoop wat ek ook het. En my man het die 2 plante gekoop. Ons sit mos altyd 2 plante hier op die hoeke van die dinges. Ek het die pitte gekoop. My man sê hy gaan dit eers vandag, want die weer was nog baie koud. So ek het die 2, ek het cucumbers, want hulle het die cucumber plantjies gehad die, en zucchini squash, 'n geel ene. So sal maar sien of die gaan groei.